Medisyneman episode 6. Lanklaas na haar lewe het kos so goed gelyk en geproe. Gretha en Lex skop die dag met ontbyt af en toe die koffie kom, roer sy haar 2 versoeters in. Gretha kan nie help om vir 'n oomblik aan Richard Rood se frons en opmerking daaroor te dink nie. Daar is iets omtrent die ongeluk wat jy moet weet. Soos altyd hou Lex se kop nie vir 'n oomblik op met werk nie. Dit is die hoeveelste keer dat dit gebeur, maar ons mag natuurlik nie daaroor skryf nie. Dit is uiters konfidensieel, soos wat jy in die verslag sal lees. Wat? Lex het haar nou regtig nuuskierig gemaak. Hy vra eers, wil jy nog iets eet? Wafels met room of roomys? Nee, dankie Lex, as ek nog iets eet, bars ek oop. Vertel my van die verslag. Dit is eintlik nog vir niemand se oë bedoel nie, waarskei hy. Maar onderdele van die slagoffers verdwyn van die toneel af, waarskynlik vir die moedhandel. En dit gebeur gereeld, maar die inligting word nooit gepubliseer nie. Dit is te sensitief vir Suid-Afrika. Maar wat bedoel jy met onderdele? O, geslagsdele, stukkies vel. Lex hoef dit nie meer breedvoerig te beskryf nie. Gretha keer met die hand toe mislukheid in haar opstoot. Bedoel jy die lyke word daar op die toneel geskend? Sy wou regtig nie hierdie addisionele inligting omtrent die slagoffers van die ongeluk hoor nie. Jep, en die staatspatoloog is gevra om met groter deeglikheid na elke liggaam te kyk. Ek sou so dink ja, wie is die staatspatoloog? Dr. Valentine Ofondo, hy is 'n Nigeriër maar 'n ware heer, soos wat jy eendag sal sien wanneer die kantoor saam met hom 'n bier drink. Dit is nogal lekse manier om homself oral in te werk. Wees almal se vriend. Maar die mense beter onthou, soos S. my dit altyd in Engels aanhaal. Nothing is ever off the record when you speak to a journalist. Daar is iets wat my bekommerd maak van die polisie se weerhouding van inligting, sê Lex. Tydens die ongeluk het 'n perd fris gesonde albino babietjie verdwyn. Die ma het hom blykbaar aan iemand se helpende hande gesit en hy is vanoggend net weg. Ja, dit is nogal frustrerend, stem Gretha saam, want as daar 'n foto van die kind op die koerant se voorblad of selfs op die TV-nuus is, kan die kinderdief beslis vasgetrek word. Iemand wat nie 'n kind het nie en nou 'n klein ding met 'n spier wat velkleur kry, gaan beslis raak gesien word. Ja, maar dis wat ek ook glo. Nou beweer die polisie dat ons die ondersoek mag opvoeter as ons in hierdie vroeë stadium daaroor berig. Lex bestel nog koffie, dan val iets anders om by. My ander ou vriend in die SAP sal dalk vir jou 'n paar vrae wil vra. Jy het toevallig die ongeluk sien gebeur. As ek kan help, doen ek dit met graagte. In haar geestesoog sien sy weer hoe Richard 'n baba van die grond af optel. Maar sy aksie was om die kind aan haar ma se arms te sit, nie uit te haal nie. En die baba wat hy hanteer het, het beslis 'n gesonde, donker velkleur gehad. Sal ons gaan, vra Flex nadat hy sy roosterbrood en konfyt met nog 'n laaste koppie koffie afgesluk het. Hy maak 'n som in sy kop en sit 'n paar note in die vouer wat die kelner daar neergesit het. Toe Gretha wil bydra, keer hy. Nee, hierdie een is op my. My donor, hoeveel skokke is daar nog op een dag vir hom? Amper prit sy vir die tweede keer vandag byna in sy broek. Nie in sy wildste verbeelding sou hy kon draai dat die vrou in die groen Jeep Cherokee, wat so lustig is het en foto's neem het by die ongeluk, sy eindbestemming die kantore van die Mujaji San sou wees nie. Hy moet daar die kamera in die hande kry. Sien hoeveel inkriminerende getuienis sy daarop vasgelê het. Hy het gisteraand diskreet wegbeweeg nadat hy die kamera raak gesien het. Maar wie weet, miskien is daar een of ander wysneus wat agterkom dat hy op die regte tyd op die verkeerde plek was. Dalk bring iemand die kloutjie by die oor. Maar sou die papryp sappige papaja net per dalks een dag in 'n volspoedwaaier beland, wil hy gerus genoeg voel dat daar nie iewers stukkies bewyse rondlê wat hom daaraan verbind nie. As daar fotos is, moet dit vernietig word.
Dit is jammer dat sy die kamera saam met haar by die restaurant ingevat het. Hy kon makkelijk die karwag Beach sy aandag afgetrek het en die ruit met die klip uitgevoeter het. Nou let die kamera oop en bloot tussen die vrou en die windgat grootbaas van die korant. Hy kan seker een van die leegleer manne daar buiten betaal om die ding te gaan gryp en iewers neer te smyt waar hy dit kan kry. Behalwe dat daar dan nog 'n potensiële getuie is wat hom eendag kan ontmasker. Nee, hoe minder mense hy hierby betrek, hoe beter. Hy sal sy hande op die kamera kry voordat Lex of een van sy polisie gabas dit sien. Dit verg net geduld. As Mohammed nie na die berg toe kom nie, sal die berg na Mohammed toe moet gaan. Of hy sal dalk hierdie een keer iemand moet betaal of omkoop om die getuienis te laat verdwyn. Terwyl hy sy plan van aksie uitwerk, sal hy aangaan met sy werk asof daar nie vanoggend 'n tydbom met roesbruin hare in 'n akelige groen jeep Heinertsburg se hoofstraat ingery het nie. Die koerant se kantoor is in een van die sinkdakhuisies agter die koffiewinkel. Die traliehek voor die deur gaan met 'n klikgeluid oop toe iemand daar binne 'n knoppie druk. Van buite af lyk dit soos 'n normale werkplek waar mense elke dag brood en botter verdien, maar met die intrapslag duins Gretha terug. Wat de frek, vra sy toe sy oor haar ergste skok kom en nader stap om 'n opgestopte bobbejaan wat langs die voordeur sit van nader te bekyk. Die dier wag besoekers aan die Mujaji San glasoog en met 'n uitgestrekte bakhand in. En dit Lex, betaal mens toegangsgeld hier of moet ek vir hom my ID wys? Dit is Petrus, die hekwag, die butler en ons sekuriteitsman, verduidelik Lex droog. Interessant, kry Gretha dit flouerig uit. Maar die woord interessant is heeltemal ontoereikend om die kantoor waar sy van nou af gaan werk te beskryf. Veral nou dat sy met groter aandag rondom haar kyk. Geen kantoor van enige koerant of uitgewerij, wat sy tot dusver gewerk het, het al ooit naastenby. So gelyk nie. Dit lyk soos 'n sosio-kulturele antropologie museum se stoorkamer. Dit is 'n groterige vertrek, maar dit voel klein, omdat dit so oorvol is. Elke spasie teen die mure is gevul met iets. Gretha, aandag asseblief. Lex klap lachend met sy vingers voor haar gesig. Laat ek jou aan jou kollegas voorstel. Theo het vir ons die deur oopgemaak. Hy doen ons rekeninge, admin, algemene kantoorwerk, antwoord die foon en enig iets wat na sy kant toe kom. Daar die ander ou wat na die rekenaar se skerm staar is Jackson. Hy is ons webwerfman en bladuitleg kunstenaar. Clifford is die joernalis en advertensiebeampte met wie jy nou gaan saamwerk. Surprise, kom net op maandag en dinsdag in. Sy hanteer ons snuffelgids en maak die kantoor so eenmaal 'n week skoon. Theo, Jackson, Clifford en Surprise, aangenaam, Gretha maak notas in haar kop, alles is so oorweldigend, maar sy mag nie daarom haar kollega se name weer vergeet nie. Lex en julle vier het die kantoor tot nou toe alleen aan die gang gehou? Vra sy. Ons het. Gelukkig verskyn dit net eenmaal 'n week. Maar ons sien uit na jou nuwe breinkrag en kreatiwiteit in die kantoor. Aangename kennis. Theo glimlag effens. Hy is beslis al verby aftree ouderdom, maar sy wakker groen oë verklap 'n skerp verstand. Welkom, noem my Cliff. Die familie in die Kaap en Lex is die enigste mense wat my Clifford noem. Cliff knip oog vir Lex. Nou wat maak 'n Kaapenaar hier in die verre noorde? Ek dog julle val van die aardbol af as julle deur Meyrickspas gaan? Nee, wat ek hou van Limpopo. Ten minste word dit lig voor mense by die werk kom en sous dit nie om van 'n winterdag 'n marteling te maak nie, sê Cliff. Clifford, jy kan van nou af al jou illustrasies en spotprint idees met Gretha bespreek. Sy is 'n
puik kunstenaar, en hoe vinniger sy iets op papier neerpen, hoe meer beskrywend is haar sketse. Ek kan nie wag dat sy moet pret maak van party van ons meer statige lesers in die omgewing nie. Lex se oog glinster en hy kry daardie roekelose uitdrukking op sy gesig wat Gretha van studente daar af onthou. Die laaste keer toe hy so gelyk het, het iemand Paul Kreer se standbeeld op Kerkplein met ligblou verf bygekom. Dit was so, het het of hierdie blauwbal ondersteuner het 'n nag in die selle deurgebring, want alle getuies het in sy rigting gewys. Ons doen weekliks 'n profiel van 'n bekende in die omgewing, lig Klifhard daarin. Ek is nou juis besig met 'n sonneblomboer van Rutan. Rutan, dit is wyd. Gretha probeer Rutan op die kaart te plaas. Ek weet, maar soms betaal iemand ons vir die blootstelling en dan word dit 'n soort advertorial. Hier is sy foto. Waag eers voordat jy weghol met die lekker dinge. Gretha het foto's op gisteraand se ongelukstoneel geneem en dit moet voorkeur geneem sodat dit op Vrydag se voorblad kan wees. As Klif te besig is, gee dit vir my. Piet Theo aan. Dit gebeur min genoeg dat 'n nuwe joernalis met so 'n scoop vir ons koerant instap. Ek sal die story doen. Waar is die kamera? Hier by my. Gretha sit die kamera by Theo op die tafel neer. Daar is seker omtrent 100 foto's. Great. En Lex, moenie bekommerd wees nie. Jy kan my story maar edit totdat daar net 'n geraamte oorbly. Klif tel die kamera op en koppel die kabel op. Ek beloof, ek sal jou kamera mooi oppas. Ek is seker jy sal. En hierdie interessante vertoonkas? Gretha stap nader na 'n antieke glaskas teen die muur langs Theo se lesenaar, waar klein botteltjies aan leertoutjies met poeiers en blare in uitgestal word. Krale in verskillende kleerkombinasies aan draad gereig. 'N gedroogde likkewaan op rak 3 en 'n gestopte ratel bo op die kas. 'N pragtige gebreide luislangvel teen die muur. Dit behoort aan 'n dokter wat elke week 'n middelblad advertensie in die koerant neem. Skus, ons neem foto's en doen beskrywings van die produkte, verduidelik Lex. Ek kla nie. Die man hou die koerant soort van aan die gang. En vir Theo is dit ekstra inkomste. Hy verkoop die man se medisyne teen kommissie. En jy is seker jy is nie besig om die gemeenskap kortpad na die warm plek te stuur met al hierdie eienaardige poeiertjies en saaitjies nie, spot Gretha. Nee, die man weet blykbaar wat hy doen. Geswat en papiere van die universiteit van Modisima Kabuktu. Lex druk teen die afskrif van 'n sertifikaat wat uitgereik is aan dokter professor Eliton T.T. wat geraamd teen die muur hang. Skies vir die onkunde, maar skryf mens nie eers professor en dan dokter of doktor nie? Hy is professor gedoop, dit is sy voornaam, prof afgekort, verduidelik sy jou. 'N gawe ou, klink het my as ons oor die telefoon praat, ons het hom nog nie een persoonlik ontmoet nie. Sy praktyk is in Bosbokrand, hy koerier alles hiernatoe. Elke spasie teen die muur aan Theo se regterkant is opgeneem deur handgemaakte artefakte soos armbande, maskers en musiekinstrumente. Beslis nie algemene toeriste, curious nie, maar artikels wat iewers deel kan wees van 'n ritueel. In die lug hang daar vreemde kruie reuk, nie noodwendig 'n slegte reuk nie, maar beslis nie die gewone laventel en vanilla reuke van ligverfrissers nie. 'N reuk waarin 'n mens eers gewoond sal moet raak. Lex beduie na 'n vierde lesenaar in die kantoor. Dit is leeg, behalwe vir 'n laptop, pen, potlood en 'n dagboek. Jou werkplek. As jy enigiets anders nodig het, vra. Lex stap by haar ander deur in. En hier is my domein. Lex se kantoor lyk darm 'n bietjie meer soos die tradisionele koerantkantore waaraan Gretha gewoond is. Teen sy mure is foto's en koerantberigte laag op laag met duimdrukkers teen sagte bord vasgesit. Maar nou gaan ek eers vir jou huisie wys.
Alles maandag gewoonlik hektiek na alles wat oor naweke gebeur het, is saktyk eers donderdag nag. Gelukkig kan sy jou foto's lang deurwerk. Maar ek gaan seker maak dat Clifford die story volgens die polisie sy verklaring skryf. Theo is nie 'n journalist nie. Hulle stap weer uit. Tensy jy dit uit 'n toeskouer se perspektief wil skryf. Nee, doen die kort en saaklike ding. Ek wil nooit weer aan die nare ongeluk herinner word nie. Sy beduie. Wat is agter daardie skerm? Die kombuisie en badkamers. Ons drink elke oggend saam koffie, gesels oor die week wat voorlê en die res van die tyd help jy jouself met drinkgoed wanneer jy lus is. Gretha loer agter die skerm in en sien dat daar 'n skoon en netjiese wasbak teen die muur geïnstalleer is. Regs daarvan staan 'n vlekloose staal ketel op 'n blink skinkbord. Daar is 'n kroegyskas onder die toonbank. Op ooghoogte is 'n glaskassie gemonteer met koffie, tee, suiker en uitsonderlike handgemaakte koffiebekers en koppies. Elke mes, vork en teelepel is 'n kunswerkie op sy eie. Sommige is uit hout gekerf, ander met moeite uit oester gesmee of ryklik met klare krale en klippies verseer. Wil jy koffie drink voor ons ry? Vra Lex. Nee, dankie. Ek wil graag die sleepwagen afhak en 'n paar goedjies uitpak voordat ek begin werk. Gretha haal haar karsleutels uit haar handsak. Alles is nog hier, verseker Santjie, die karwagger, toe sy en Lex by die jeep kom. Dankie. Die veertrek se ruite is sowaar heel en niemand het wiele afgeblaas of nare strepe met skerp voorwerpe in die kar se verf gekrap nie. Dit is vir Gretha papiergeld werd. Just like, dankie. Santjie hou die pink noot teen die helder lig om seker te maak dat dit met 'n watermerk uitgereik is. Gerald Blomie, Lex se oë val omtrent uit. Wat het jy in daardie boks op die sleepwa dat dit so groot oppas vir jy verdien? Toek dank amen se goue masker. Nee, 'n baksel van my vriendin Ela se ma se lekker beskuit. En dit het 'n nag in die hel oorleef, omdat niemand dit onder my kombuisstoele ontduik het nie. Ek wil dit nie vanoggend in die helder sonlig aan iemand in die beskawing afstaan nie. Gedog, dit is iets onvervangbaar soos dit. Hoop net nie, dit is so diep verborge, dat ek nie een kan proe wanneer ons by jou huisie kom nie. Merk Lex droog op. Daar is hoofstuk 6, hoofstuk 7 volg.